Right guys, ons is natuurlik excited om te begin met ons kookprogram Vat Jou Vurk, waar ons reg oor die land disse gaan maak met verskillende celebrities, sangers en you name it. Right, so ons is natuurlik vandag hier in ons eie huis, die Van Zyls huis, waar julle gewoonlik al die video's sien, maar vandag se gas is natuurlik mevrou Fantasties. Mevrou, kom join ons. My babes, jy lyk darem maar sexy, jong. En natuurlik hierdie mooi voorskote wat gemaak is deur Zari, Creative Design. Gaan check hulle 'n bietjie uit daarso op Facebook. Baie mooi gedoen en ek voel sommer fantasties, want hierdie lyk fantasties. Maak my lus om iets te kook, so kom ons doen ons eerste dis en dit is natuurlik 'n Mexican lasagne. Het jy al gehoor van hom? Dit klink asof hy brand hou. Hy het so klein bietjie van 'n byt, maar dit is baie interessant en ek dink nie baie mense het dit al gedoen nie, want dit is natuurlik layers van tortilla wraps gedoen soos 'n lasagne, lekker sousie, mince, black beans en ons bak hom in die oond, lekker kaas, haar gat uit. Kom ons maak hom. Check. Alright, so wat ons nodig gaan hê vir hierdie dis, natuurlik 'n lekker groot blok kaas, 'n ui, 'n red en yellow pepper. Jy kan ook green pepper doen as jy wil. 3 lekker vet wortels, 'n lekker pak mince. Hierdie is so 500 gram, behoort oor is genoeg te wees. Wraps. Ek gebruik so 8 wraps hierso. Fokkie fantasties hot en plain braai spice. Black beans, normale kernels, tomatepuree, melk en 'n bottertjie. Kom ons maak hom. Right, natuurlik die ui. Right, daar is die ui. Red pepper, yellow pepper, maklikste. Net so aan die kant af. Right. En daar kom 'n babatjie uit. Yellow pepper. Kom ons grate hierdie cheese, maar hierdie grater is definitief grater. Nee, hy is nie. Kaasie papa. So die laaste outjie voordat ons na daai pan toe gaan, is 'n bietjie kaas. Ons besig nou om te try grappies skryf vir hierdie kaas wat so great is. Daar's een. So kom ons grate hom, want is great. Wat se tipe kaas is nie joune nie? Nacho cheese. Wat is dit, 'n pressed kaas? Blou kaas. Yes. Dis altyd stupid om hierdie stukkies kaas hier rond te lê. Wie gaan hierdie stuk eet? Ek like dit om dit. Dankie. Hey. Alright, so natuurlik om hierdie resep te begin, begin ons met 'n lekker eie. Ons wil daai eie braai, so my skat. Waar is daai eie? Kom, kry vir my eitjies. Ek gaan jou rondchant vandag. Ons wil eie in. Wil jy dans? Lekker eitjies. Ag, lekker. So as jy kan, braai jy eers my daai bruin, dan gaan ons in met die mince. Die eie moet obviously lekker bruin wees. Weet jy hoe om bruin eie te maak? Is jy seker? Alright, let's do it. Ek sien jou min kook, so ek wil 'n bietjie tips vang vandag. Asof ek kons kry nie, so lank. Nee? Jy kan dalk beter boontjies maak as ek. Maar kan jy eie braai? Alright, so as jou eitjies lekker bruin is, lekker mince by en hom ruk jy maar net so oop. Hierdie is so 500 gram mince. Daar gaan hy in die pot. Okay, mevrou Fantasties, jy kan daai ook lekker bruin brand, okay? Ek gaan sommer hierdie by sit hier naby jou en dan kan jy daai bygooi sodra daai mince bruin is. Jy moet nou vinniger maak, want ek lus vir daai gin nou. Weet jy wat? Ek dink al jou kykers dink jy maak altyd kos, maar meantime is dit ek. Well, dat sal slim wees van my werk, is dit nie? Ek moet net die editing doen. Weet jy wat werk lekker om die mince vinnig gaar te kry nou? Jou vinger. Hoe? Dit gaan my gaar kry, maar jy gaan kyk of jou vinger al uit is. 'n Deksel, jou poepel. Dan stoom jy hom. So terwyl mevrou Fantasties nou besig is om hierdie mince lekker te braai, moet julle onthou ons resepteboek is uit, die Fokking Geurboek, en hy is op ons webwerf www.fokkingfantasties.co.za. 191 bladsye van voorgeregte, nageregte, Lekker braai, lekker in die oond, budget meals en natuurlik dis fucking fantasties. Dis lekker eet is. Vinnig, maklik, goedkoop. So gaan kry vir jou koppie. Die PDF is daar en natuurlik die harde band is nou pre-order. Gaan op ons webwerf en kry vir jou enetjie. So dan volgende wat ons doen is met daai mince is ons peppers wat ons gaan ingooi. My skat, gooi jy sommer in. Ons kyk of jy daai gaan doen. So jy chop daarso. En dan natuurlik die beste fucking fantastiese hot spice en braai spice. Hierdie spices het klaar die cumin in wat jy soek vir daai lekker Mexican enchilada flavour. So, waar gaan hy? Ons gaan in met so eetlepel van die braai en ons gaan in met so eetlepel van die hot. Sodat dit nie doodbrand nie, maar net lekker proe. Roer hom vir my lekker deur daarso. As jy klaar daai het, dan gaan ons begin met die lekker sous, daai bechamel sousie vir die lasagne. So ek gaan so lank vir jou pot hierso sit. Daai. Right, so volgende, as daai peppers in is, gaan ons in met daai twee wortels. Ek het 2 gebruik in plaas van 3 as jy die video kyk, 2. So, in wortels. Dan gaan ons in met die sweet corn. Gooi net eers die water af of vat 'n slukkie. Ag, Connie. Lekker sweet corn hierby. En ons bou nou lekker daai minsie om daai layers te maak van daai lasagne. So, dan gaan daai. Alright, na daai sweet corn, ons bou gou-gou vinnig alles, is ons black beans. So hy gaan by en dan gaan ons alles lekker deurmeng, deksel op en dan gaan hy basically homself gaar maak. Dit lyk gooey nou. En dan laastens maar nie minstens nie, natuurlik ons tamatie puree kom hier by. As jy daai deurgemeng het, deksel op. Kom ons gaan begin met daai sousie. Right, chop. Right, check. Right, check. Onthou mense, proe jou kos terwyl jy kos maak. Anders gaan jy nooit weet of dit lekker is teen die tyd wat jy op in 'n bord gooi nie. So, nie in 'n bord opgooi nie. So ons gaan 'n bietjie meer. Check. So ons gooi 'n bietjie meer braai spice by. Vir my kort hy met daai bietjie tamatiepuree kort hy so klein bietjie meer spice net om my aciditeit uit te kanselleer. Daar gaan hy. Roer daai vir my gou deur my babs. En dan kan ons daai sous begin, seker vir die derde keer. Ek het maar daai boodskap gewees. Kom ons sit die deksel op. Dan kan hy rustig aangaan. Dan kan ons daai sousie begin. As die sous reg is, kan ons begin layer. Obviously tussen daai layers van die wraps met die mince, kom maar 'n lekker bechamel sous. So die maklikste way wat ek gevind het om daai bechamel sous te maak, is natuurlik die reverse way. So gewoonlik doen jy maak 'n roux, jy maak botter, meel, braai dit en dan melk. Doen dit andersom, dan kan jy jou kwantiteit van jou sous obviously uitfigure. So as ek wil weet hoeveel sous ek wil maak, begin met jou melk. Melk in 'n pot. En ek gaan hom nou so wing hierso. So jy moet hom maar self wing vir hoeveel jy dink jy nodig gaan hê vir die layers. So ek gaan gebruik so 'n halwe liter melk hierso. Alright, jou melk in is, net so voordat hy begin kook, dan gaan ons in met so lekker groot dollop botter. So ons gaan hom insit en net wag dat hy lekker smelt. Dis al wat ons nou daar doen, niks verder nie. Wag dat daai botter smelt. Ons gaan amper eet. Is jy honger? Ja. En hoe lekker lyk hierdie minsie. So hy gaan mooi layer. So ons kan hierdie maar afsit. Daai is pretty much reg. So net so as daai melk en die botter lekker saam smelt, gaan ons gou-gou oorgaan na 'n maatbeker toe, net so 'n bietjie uitgooi om meel by te kry om natuurlik daai sous dik te maak. Net so halwe koppie. Alright, so van hierdie melk af, obviously in 'n lekker bekertjie gooi, so 2 eetlepels self-raising of normale meel. Hy gaan hom help dik maak. So ons gooi daai melk weer terug hier in en sodra hierdie melk begin kook, weet jy hoe vinnig word daai sous lekker dik. Alright, so mevrou fantasties, al wat jy kan my kan doen is, sodra daai thickener by is hierso, hou aanroer tot jy sien hy raak lekker dik. Hy gaan nou redelik vinnig begin dik raak en dit gaan nou basically die sousie wees so tussen natuurlik die laag van daai lasagne. Kom ons maak daai sousie, dan bou ons hom. Lyk half soos cappuccino. Nee? So hy gaan so lekker froffie raak, hy gaan nou lekker begin dik raak. Froffie. Froff. Froff me. Ja. So jy net lekker vinnig roer, andersins gaan hy oorkook. Oh, kom maar, kom maar, kom maar. Oh, ja, ons kak. Maar ook. Oh, kom maar. It happens, mense. It happens. It happens. Wat moet ek doen? Sit die vlas. Kom ons kyk gou hoe dik is hierdie sousie. So in die vervolg, as jou melk oorkook en jou sous, roer 'n bietjie vinniger, hoor. Sorry, né? Kom nou sous. En as jou sous nie dikker raak nie, dan vat jy nog so eetlepel. Kan dalk 'n bietjie te veel melk wees vir daai paar lepels meel. Maar daar begin hy klaar lekker dik raak. Maar nou, meneer Fantasties, baie van jou kykers vra, Wat? hoekom sê jy 'n lepeltjie, maar dan gebruik jy jou hand? Want jy kook met Is gevoel. dit nie wat gebeur as jy nie Ja, maar jy kook met maatlepel gevoel. gebruik? Ek voel jy kook uit jou hart uit. Ek weet nie waar vandaan het 'n lepeltjie en 'n dingetjie gekom nie. As jy mos nou kook en jy proe en hy proe lekker en hy werk, dan werk hy vir jou. So. Kook uit jou hart uit. Hy moet nog dikker gewees het. Sal seker help as die fucking plaat aan is, né? Ag nee, ja. Dis hoekom hy nie dikker word nie. Jy mors my kosbare tyd. En ek wonder nog as ek is so hoekom gebeur niks hierso nie. Dis roerie roerie hier vir ewigheid. Roerie roerie tot hy vir jou loerie. Ai ai ai. Okay, nou behoort hy dik te raak. Okay. Alright, so, check hierso, agter op 'n lepel. Hy's dik. Kom ons kyk waar hy kant toe. Kom ons bou hom. Wag het hy. So ons gaan hom nou layer flavors op kaas. So ons gaan hierdie laaste bietjie kaas hier byvat. En hierdie behoort genoeg te wees vir 'n goeie 8 mense. Dis baie kos, lekker baie kos. Alright, so ons gaan oond toe. 25 minute of tot daai kaas lekker sizzling is. Daar gaan hy. Alright, daar gaan hy. Ons maak hom. Nou kyk net hoe lekker bak daai ouetjie daar in die oond. Dan kom hy uit lekker goudbruin en daai kaas is mooi gesmelt. Ons ruk gou daai oondbak af en ons sny vir ons 'n paar lekker skywe. Check net hoe mooi lyk daai lasagne tart of koek, wat ook al ons hom kan noem. Maar van daar af reguit bord toe. Kyk hoe trek hy. Oh, ons gaan nou lekker eet. 'n Bietjie parsley vir mooi lyk. How's that, my baby? Hoe lyk daai vir jou? Ja, dit lyk Nee, baie lekker multi-layered flavors. 'n Lekker Mexican inspired lasagne. So vat jy happie en dan sê jy my, wat dink jy? Eerlik, né? Nee? Ek is altyd eerlik. Moet eerlik wees. Altyd. Wat sê jy van die layers? Ek dink die layers lyk sharp. Ek dink hy het mooi uitgekom. Nee, maar ek gaan sommer ook sommer jy vat dan en ek is honger. So ek wil ook gou proe. Wag even. Ja. Dit is layers of flavors. Met 'n Mexican twist. Ag, was lekker. Wag wat hy. Maar wow. Ek het vergeet. Ja, kom my bytjie nou so lekker deur, maar hoe kan ons daai bytjie afkom, hè? Natuurlik gooi ons 'n lekker pink gin van Fucking Fantastiese beverage reeks, 'n lekker pink gin dubbel met strawberries en 'n Sprite Zero net om my keel lekker nat te maak. Dis hy. Natuurlik. Wow, sien nou. 'n Lekker stoute ouetjie om die dag af te sluit. Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. Nou gaan hy mense. So maak seker julle kyk weer natuurlik elke week in iemand anders se kombuis saam met 'n local celeb, 'n kunstenaar en natuurlik volgende week is ons saam met Babette in haar kombuis. Gaan maak seker gaan check haar op die top 20, een van die nuwe up and rising sangers. So onthou, vat jou vurk. Vat jou vurk. Vat jou vurk. It's a wrap.